Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is bezig om te kyk na die woordjie selfbeheersing. Dit is 'n vrug van die gees, dit is 'n krag van God in jou en my lewe. En ja, ek dink ons allemaal sal saamstem. As ons in die verlede al bietjie meer selfbeheersing gehad het, baie minder seer gekry, baie minder moeilikheid, baie minder verduideliking, baie minder jammer gesê het, as ek net selfbeheersing gehad het. So, kom ons bid en vra, Here help ons met selfbeheersing. Vandag se skrifie, 2 Petrus 1 vers 6, as 'n mens God ken, kan jy jouself dissiplineer. Selfdissipline bring weer mee dat 'n mens kan uithou en aanhou. En hierdie volharding loop uit op 'n lewe naby aan God. Hierdie is vir my baie mooi. Kom ons sê eers gou, wie skryf dit? Petrus. Onthou wie was Petrus? Die impulsiewe ou wat op die water geloop het. Die impulsiewe ou wat vir Jesus het, moenie Jerusalem toe gaan nie. Petrus is die ou wat 'n ander ou se oor afgekap het. En hier kom hierdie, kan ek sê, giant van selfbeheersing. En hy kom skryf jare later, hoor jy, ons het meer selfbeheersing. Ons het meer selfdissipline. Kan jy dink aan die groei in Petrus se lewe? Van 'n impulsiewe ou, tot hierdie ou wat hierdie woorde skryf. Selfdissipline, selfbeheersing. En hy sê, wat was die effek daarvan? Toe ek werk aan hierdie selfbeheersing en selfdissipline, het ek al hoe nader aan God gekom. 'n Lewe naby aan God. Ek het God al hoe beter leer ken. So kom ons stop met dit net en sê, as jy God regtig wil ken, dis genade, hy is verniet, dis 'n geskenk, dis liefde, dis oop arms, maar dit vat dissipline. Niemand gaan jou Bybel vir jou lees nie. Niemand gaan vir jou bid nie. Niemand gaan namens jou kerk toe gaan nie. Dit vat dissipline. Jy moet maar die regte oefeninge met dissipline aanhou doen en dit sal jou al hoe nader aan God bring. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U my klaar lief het, net soos wat ek is. Sonder enige dissipline, sonder enige goeie besluite, is U klaar lief vir my. Maar, hoe meer my selfbeheersing en dissipline groei, hoe nader kom ek aan U. U was nog die hele tyd daar. Dis net, nou sien ek U. Nou kom ek nader aan U. Nou geniet ek U meer. Here, help ons daarmee, dat ons agterkom, dissipline red my nie, genade red my, maar dissipline bring my net in hierdie liefdesverhouding in. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.